Wie wen? Galasiërs 5 verse 22 en 23 sê: Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. As ons in 'n argument met mekaar betrokke is, probeer ons gewoonlik om te wen. Ons maat probeer egter ook om te wen. Om in die huwelik argumente te wen, is egter nie goed vir die huwelik nie. As een persoon wen, moet 'n ander persoon verloor. En solank daar 'n verloorder in die huwelik is, verloor die huwelik. Veral as die een altyd sogenaamd wen, byvoorbeeld deur oorreding, dominering of manipulering, kan bitterheid by die ander een opbou. Ons hoef dus nie argumente met mekaar te wen nie. Dis nie ons doel nie. Daar mag nie 'n wenner en 'n verloorder in ons huwelik wees nie. Ons moet beide wen, sodat ons huwelik kan wen. As ons dus 'n verskil het, moet ons kan gee en neem. Ons doel is om soveel as moontlik konsensus te soek, om 'n kompromis te vind, iets wat vir beide sal werk, 'n wen-wen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons om af te sien van 'n onvolwasse drang om te wen. Help ons om in alle bedagsaamheid en liefde mekaar te laat wen. Help ons om kompromieë aan te gaan wat beide sal bevoordeel en ons huwelik en kommunikasie sal bou. Amen. Die Here seën jou.